Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd saam. Nou, is Vrydag, het amper al hierdie hele week weer saam met my deurgestap oor hoe volg 'n Talmid 'n rabbi? Hoe volg ek Jesus? En ons het goed gesien soos Jesus roep jou. Ons het goed gesien soos jy moet sy woorde memoriseer. Jy moet sy woorde verstaan, die impak van die koninkrykswoorde. Vandag gaan jy sien ons moet ook sy dade memoriseer, verstaan, bestudeer. Nie net sy woorde nie, maar die Talmid het alles wat die rabbi doen dopgehou. Hoe gaan slaap die rabbi? Hoe staan die rabbi op? Hoe praat die rabbi met vrouens? Hoe praat die rabbi met vreemdelinge? Hulle het alles dopgehou van die rabbi. En dan moes hulle dit bestudeer, verstaan, vra, en later moes hulle dit net so doen. Daarom, die disippels het hulle hande op siekes gelê en het hulle gesond geword. Daarom het hulle geleer soos wat Jesus self het leer. Daarom het hulle vergewe soos wat Jesus hulle geleer het om te doen. Alles wat Jesus gedoen het, het hulle gedoen. Maar nou, wie was Jesus se rabbi? Kom ek wys jou. Johannes 5 vers 19, hy sê, Jesus het daarop gereageer. Ek verseker julle, die seun kan niks uit sy eie doen nie. Hy doen slegs wat hy sy vader sien doen. Wat die vader ook al doen, dit doen die seun net so. Die vader het die seun lief en wys hom alles wat hy self doen. En hy sal hom nog groter dinge wys as hierdie, sodat julle verstom sal staan. Jy sien, op 12-jarige ouderdom moes Jesus 'n rabbi kies. Hy het nie. Ons sien in die skrif, hy is terug saam met sy ouers en hy die vocation, hy die werk van sy pa voortsit. Hy was 'n skrynwerker, 'n houtwerker, hy het met hout of klip of iets gewerk, né? En hy het nooit 'n rabbi gekies soos wat die tradisie was wat 'n slim kind kon kiet doen nie. Want Jesus het die vader gekies. En nou sê hy, hy doen slegs wat die vader sê en hy sê net wat die vader sê. Maar dan sê hy, hierdie beginsel wil ek nou vir julle leer, laat julle my so dophou en alles doen wat ek doen en net so doen. En dan sê hy, omdat daar liefde tussen die rabbi en die Talmid is, sal die vader vir my nog meer goed wys en ek sal julle groter goed wys. Wow, mens, dis wat my Bybel ook sê. Jesus sê, as ek opvaar hemel toe, sal julle nog groter dade doen as wat ek doen. Hoekom? Want ons moet hom dophou. Ons moet sy dade bestudeer, ons moet hierdie intieme verhouding met Jesus hê, wat Jesus met die Vader gehad het. Die Vader was Jesus se rabbi, nou is Jesus my en jou rabbi. En ons moet alles so bestudeer, sy dade, alles wat hy doen, alles wat hy sê, en dan doen ons dit. Ek weet, is uitdagend. Ek weet, is nie maklik nie, want het vat geloof, het vat stilte, het vat luister, het vat afwagting, het vat honger, het vat soveel drome binne in jou om te sê, ek wil Jesus volg. Ek wil 'n Talmid wees wat sy woorde, sy dade, alles bestudeer en dit dan doen. Maar, dis moontlik. Dis die uitnodiging. Jesus sê, kom, volg my. En as jy my volg, dan sal ek jou maak. 'N Visser van mense. Ek sal jou maak en jy sal die lewe, die wêreld verander. As jy my volg. Kom ons bid dit vandag saam. Hemelse Vader, ons wil regtig leer wat dit beteken om te volg. Dit is baie groter as wat ons dink. Dit is baie groter as om net te sê ek glo in Jesus en ek leef en ek gaan eendag dood en ek gaan hemel toe. Om Jesus te volg is sy woorde te ken en te verstaan, sy dade te ken en te verstaan, sy dade wat hy doen voor te sit en ook te doen. Here, help ons dat ons die dade, die woorde, die lewe, die karakter, die liefde, die geloof, die gehoorsaamheid van Jesus sal bestudeer en sal doen en sal uitleef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, liewe vriende. Ek sien julle môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.